Baie welkom vanoggend weer by jou Sondag stil word, saam met Charles Botha. Mag ek en jy ook vanoggend onsself verloor in die liefdevolle, stille vrede wanneer ons kom in die teenwoordigheid van die almagtige God. En mag die Gees van God dan ook vanoggend ons harte en ons ore oopmaak, sodat elkeen van ons die sagte fluistering van God in ons harte en ons ore sal hoor. Daarom is ons tema ook vanoggend, kom tuis in stilte. Lukas 5 vers 16. Maar hy het hom altyd weer in eensame plekke afgesonder om daar te bid. Ek was besig om voor te berei vir my kuier by my oudste in Switserland. Van klein tyd af was ek gefassineer met stilte. Dit was my die lekkerste ding om iewers te gaan weg van mense af waar ek net my eie ding kon doen. En soos wat ek groot geword het, het ek gehoor van die Taizé monnikenklooster. Dit is 'n plek waar hierdie monnike spesialiseer in stil word by God en om op 'n ander manier in die teenwoordigheid van God te kom en hom toe te laat om met jou besig te raak. So in my beplanning van hierdie vakansie het ek toe gaan kyk nou waar is die Taizé. En ek het tot my grootste verbasing agtergekom dat dit omtrent 180 km van Oudtshoorn af is wat in Lausanne in Switserland bly. En ewe braaf het ek toe ingeskryf vir 'n weeklange stil retreat. Oudtshoorn het my gaan aflaai en ewe skielik was ek in die leeukuil gegooi. Al die dinge wat jy gewoonlik by jou het, moes jy ingee, jou rekenaar, jou selfoon en al hierdie dinge. Ek was letterlik gestroop van alles. Net met die klere aan my lyf en die klere wat ek vir die res van die week sou moes dra en al die ander skoonmaakgoede en dinge, moes ek toe mee oorleef vir 'n weeklange stil retreat in Taizé. Ek wil vir jou sê, dit was 'n wille uitdaging geweest. Want die taal kon jy nie verstaan nie. So jy kon omtrent met niemand praat nie. Nadat jy jou kamer gekry het die stilte begin. Die eerste dag loop jy en dan soek jy die heeltyd, waar is jou toys and tools, waar is jou selfoon, waar is die goede wat jy altyd het, wat jou besig hou en wat jou aandag aflei van dit waar jy is en waarmee jy besig is. En weet jy, dan kom 'n mens agter hoe hierdie goede 'n mens se lewe beheer. En ook beheer wat in jou gedagtes aangaan. Die tweede dag het hierdie stilte my begin vang en ek het escape routes begin soek. Ek het begin om ontsnappingsroutes te beplan. Hoe gaan ek hier wegkom? Want hierdie ding is nou net te veel vir my. Want dit is oral stilte. Jy het niks om jou mee besig te hou nie. Dis net jy, die klere aan jou lyf, die plek waar jy bly en dan hierdie groot wytes. Die derde dag, toe ek wakker word die oggend, toe gebeur daar iets wat net onbeskryflik is. En wat tot vandag toe so 'n groot en blywende indruk op my menswees gemaak het. Daardie derde dag toe ek wakker word, toe is dit omtrent letterlik asof ek saam met Jesus opgestaan het in 'n nuwe lewe. Dit is soos wat 'n klein kindertjie vir die eerste keer bewus word van alles rondom hom. Dis asof jy elke geluidjie tot in die fynste besonderhede kon hoor. Jy kyk en dis asof jy vir die eerste keer alles sien rondom jou. Die gras, die kleur van die gras, die reuke rondom jou. Dis asof jy vir die eerste keer bewus word van alles wat is rondom jou. En by dit alles 'n stille vrede, 'n onbeskryflike vrede wat in jou hart kom lê. Daardie stille bewus word van
jy is in God se teenwoordigheid. So deel van jou retreat is jy word ingedeel in werkerspanne. Kosmaakspanne, toilet skoonmaakspanne, terrein skoonmaak ensovoorts ensovoorts. So dis daarom nie net dat jy heeldag nou net sit en wag op God nie. Daarmee saam is daar elke dag 3 dienste gehou. Maar as ek praat van 3 dienste, dan is dit anders as die dienste waaraan ek en jy gewoond is. 7 uur in die oggend was 1, 12 uur in die middag was 1, 7 uur in die aand was daar nog 1, en jy was verplig om ten minste 2 van hulle by te woon. So heeldag is jy in stilte, werk jy in stilte, en dan gaan wees jy in stilte by God. Nou hulle kerk lyk ook heeltemal anders as ons kerke. Dis 'n groot kerk en in die middel van die kerk is daar so 4 groot vierkantige ruimte waar al die monnike gaan sit. Voor in die kerk is daar niks nie. Daar's nie 'n preekstoel nie, daar is net 'n rangskikking of 'n beeld of iets wat die tema van die dag uitbeeld. So daar is geen mens wat jou aandag aftrek van dit waarmee jy gaan besig wees nie. En dan kom sit jy in hierdie kerk, en jy sit nie soos ons sit in die kerk op banke nie, jy het so 'n knielbankie. Hy lyk so, en dan sit jou voete onderdeur, dan sit jy met jou boude bo op die bankie, so jy kniel sit so, as jy kan. Vir die ouer mense is daar darm stoele. En dan sit daar die hele kerk vol mense. Terwyl ek daar was daar ook 'n wêreldwye konferensie vir tienerleiers. Toe sit daar 1500 afgevaardigde tieners vanuit verskillende lande oor die wêreld. Jong mense wat sit en saam stil word. Ons, die besoekers, was so 800 en daar was omtrent so 400 permanente werkers. So jy sit in stilte en dan begin hulle sing. Maar die sing is ook anders. Dis nie sing soos wat ek en jy dit ken, praise and worship nie. Dit is hierdie Tezei chants. Daar's net 'n klawerbord, soms 'n viool, 'n fluit of 'n ander instrument by, maar totaal en al minimalisties. En dan begin jy sing, en soos wat ek jou gesê het, dis 'n anderse sing. Dis 'n prewel, biddende voorbereiding om in God se teenwoordigheid te kom. Dis 'n kort liedjie wat jy so oor en oor en oor biddende sing, waarmee jy jouself voorberei om te kan ontvang wat God vir jou wil gee. Jy sing dit in 3 tale, so oor en oor en oor. En nadat jy dit gedoen het, dan lees hulle nie meer as 3 verse nie, uit die Bybel in 3 verskillende tale. En nadat hulle dit gelees het, dan gaan jy in stilte in. Doodse stilte. En jy vra, Vader, wat wil U deur hierdie woord vandag vir my sê? En dan wag jy op God. So tussen 20 en 40 minute. En dit is in daardie tyd wat ek dinge beleef het, wat 'n mens sukkel om met woorde te deel met mense. Die eendag in ons stil word, was dit asof hierdie rukwind deur daardie kerk gekom het. Jy kon die wierook ruik terwyl daar nêrens wierook gebrand is nie. Dat daardie tieners voor God breek. Groot mense, ou mense, dat hulle so aangeraak word deur die Heilige Gees, sonder die doen van enige snaakse of dinge wat nie lekker is nie. Dis net 'n stikkende breek voor God. En om dan te kon ervaar hoe die Gees self mense aanraak, soos wat hy weet hulle nodig het. En vanuit hierdie stilte het jy dan terug beweeg
in jou stilte. Kom ek deel gou iets met jou wat met my gebeur het byvoorbeeld, net om jou 'n idee te gee hoe wonderlik dit is. Die eendag sit ek by 'n groot dam en hy word gevoed deur fonteine wat uit die berg uitkom. En ek sit so by die inloop van een van die fonteine in 'n dam en ek hoor, soos wat ek daar sit, hoor ek en ek dink, jy weet, wat is dit nou? Toe ek so afkyk, hier by my, vat naby aan my, sit 'n voeltjie in die loop van die fontein en bad. En ek kyk hom so, hoe hy hom verlekker in hierdie water, hy veertjies skit en die keer gaan, dan kyk hy my so, en chip, by. Geen vrees nie, want hy weet hy's veilig. En terwyl ek na die voeltjie kyk, is dit die gees wat in my gedagtes en in my hart kon spreek. Maar Charles, het ek nie vir jou gesê, julle is baie meer werd as voëls nie. As ek vir hierdie voeltjie sorg en elke dag versorg, hoeveel te meer wil ek nie vir julle sorg nie. En soos wat jy nou agtergekom het, wanneer God in ons gedagtes met ons praat, kom bevestig hy dit wat hy alreeds in sy skepping, in sy woord en oral geopenbaar het. En nou sal jy seker wonder nou maar, Charles, wat wil jy nou met dit alles vir my sê? Nou ek het die storie vandag vir jou vertel. Van volgende week af gaan ek sekere momente van hierdie storie vir jou verduidelik en gaan ons saam daaroor nadink. Ons gaan byvoorbeeld saam dink oor vrae soos, het God my nodig? Hoekom is dit nodig dat ek moet stil word by God? Hoe kom ek op plekke waar ek kan stil word by God? Wat gebeur met my wanneer ek stil word by God? En so gaan ons 'n paar vrae hanteer om vir jou en my te help om vanuit ander hoeke te begin kyk na hoe lyk verhouding met God. En ek het dit al voorheen vir jou gesê, weet jy, ek besef net, geen verhouding, nie verhouding tussen mense, nie in ons verhouding met God, geen verhouding kan regtig diepte kwaliteit bereik as twee mense nie tyd maak om in stilte by mekaar te wees nie. Weg van alles en almal om daar van hart tot hart te connect nie. So kom sluit gerus volgende week weer by ons aan, dan dink ons 'n bietjie verder saam. Mag die Here jou ryklik seën hierdie week. En mag hy jou kom verras met sy stille teenwoordigheid oral waar jy hierdie week gaan wees. Amen. Vader, ek moet bely dat ek so besig is om so oral te soek na U, dat ek heeltemal vergeet dat ek nie hoef te soek nie, dat ek net tot stilstand moet kom en stil moet word, sodat ek U in oral om my kan ervaar en kan hoor wat U vir my wil sê. Leer my om in stilte op U te wag, om in U grootste stiltes by U tot rus te kom. Amen. Indien jy sou belangstel om elke dag 'n dagstukkie van Lewelig te ontvang op WhatsApp, kan jy net jou naam en jou nommer stuur na die volgende nommer 08282164333. Indien jy op Telegram wil inskakel, kan jy net 'n soek doen vir die Lewelig kanaal en dan kan jy dit daar ook ontvang. Jy is ook meer as welkom om ons YouTube kanaal te besoek. Doen net 'n soek onder Charles Botha Lewelig. Sakke vol seën vir jou en 'n wonderlike week. Leef tevrede.